gemeente, God sê, kom na my toe, dat julle gered kan word, elkeen op aarde, want daar is net een God. Gemeente, genade en vrede vir u van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Gesang 407, Triomf, triomf, Immanuel, die Heer oorwin die dood en hel, na bitter stryd en lyding, hy God met ons, hy het oorwin, lei ons die Vader woning in, laat deel ons sy bevryding, triomf, triomf, verlossingsdag, die Heilige Gees verklaar met mag, hy Seun van God die Vader, hy heers en elke vyand sien, hoe dat sy volk hom dankbaar dien, om loof vir sy genade. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, Seun en Heilige Gees, Here, baie dankie vir nog 'n wonderlike oggend. Here, dankie dat ons elkeen kon wakker word. Here, dankie vir elke een van ons wat die voorreg het om op een of ander manier, Here, so op 'n manier deel te wees ook van hierdie erediens. Here, hierdie woord van u wat uitgedra word, oor alle tyd, oor alle plek, verby alle nasies, na elke een wat die woord wil of kan hoor. Here, ons bid in hierdie oggend ook vir hulle wat, Here, dalk selfs deel is van ons gemeente, wat self in die posisie is dat hulle nie van hierdie voorregte het, om ook saam met ons selfs eers op hierdie ou maniertjie te kan erediens hou nie. Here, ons besef dat die lewe soms moeilik is vir elkeen van ons, maar dat in tye soos hierdie dit veel moeiliker raak. Here, baie dankie dat ons mag weet dat U ons God is, dat U ons nooit verlaat nie, dat U vir ons nooit in die steek laat nie, en dat U die een is wat end uit by en met ons sal wees, ook in hierdie omstandighede. Here, wil U dan nou vir ons lei op hierdie wonderlike sonoggend wat ons U opstanding uit die dood gedenk, en dat ons, Here, werklik in geloof opnuut verseker en versterk in die geloof, ook deur hierdie boodskap en deur U woord mag wees. Ons vra dit, ons bid dit en ons dankie daarvoor in die naam van Jesus Christus, ons Heer en ons Verlosser. Amen. Broers en susters, jong mense, kinders, ons lees saam met die woord van die Here en wel daar vanuit Matteus 27, en ons gaan daar saam lees vanaf vers 62 tot en met 66. Die opskrif daar, die graf word bewaak. Die volgende dag, die dag na die Vrydag, het die priesterhoofde en die fariseers by Pilatus gekom en vir hom gesê, Meneer, ons onthou, dat toe daar die bedrieër nog geleef het, hy gesê het, na 3 dae sal ek uit die dood opgewek word. Gee dan bevel, dat die graf 3 dae veilig bewaak word, sodat sy disippels hom nie dalk kom steel nie,
en vir die mense vertel, hy is uit die dood opgewek nie, dan sal die tweede bedrog erger wees as die eerste. Pilatus antwoord hulle, hier is vir julle een wag, gaan beveilig die graf, en goed as julle kan. Hulle het toe gegaan en die graf beveilig deur die klip te verseël en die wag daar te laat bly. Tot sover ons skriflesing. Salig elkeen wat die woord van die Here hoor, wat dit in sy of haar hart bewaar en uiteindelik ook tog daarvolgens leef. Broers en susters, u het agtergekom in die laaste paar eredienste, dat soos wat ons met die woord 'n pad gestap het, daar sekere temas is waaraan ons die hele tyd geraak het. In die hele tyd het het gegaan, as 'n mens na Jesus se lewe kyk, oor dit wat is en oor dit wat nie is. Oor dit wat God gedoen het en oor dit wat die mens gedink of gesê het dat God dit nie kan doen nie. Gaan lees ons die Ou Testament en ons kyk na Jesus se lewe, kan ons telke male die hele Ou Testament deurvat. En veral as 'n mens Matteus lees, wat heel waarskynlik 'n Jood is en redeneer met die Jode dat Jesus Christus die Messias is, dat het uiteindelik vir Matteus daaroor gaan om keer op keer elke liewe dingetjie uit te wys wat sou wys dat Jesus hier die Messias is waarvoor die Jode gewag het. En nou is het so dat as 'n mens al hierdie goed het wat voorspel is, daar baie tyd is om hierdie goed wat voorspel is uiteindelik in die wiele te kan ry. Maar as 'n mens na Jesus Christus se lewe kyk, nie kyk na dit wat Matteus sê nadat Christus gesterf het, want die evangelie is ja waarskynlik na die tyd geskryf, dan besef jy hoe volmaak, hoe wonderlik dat elke keer as 'n mens gaan terugkyk op die skrif, elke liewe profetiese uitspraak oor Christus uiteindelik in Jesus Christus vervul is. Maar wanneer 'n mens kyk na die begin van Jesus se lewe en na Jesus se optrede op aarde, besef jy ook dat wanneer Jesus uiteindelik op die toneel verskyn en begin lewe, wanneer Jesus self uiteindelik begin verkondig, dan kom 'n mens agter dat Jesus die heeltyd van begin van sy lewe tot aan die einde daarvan in aanvegting van die wêreld staan. Dis so dat as Jesus een ding sê, die fariseërs en die skrifgeleerdes en die priesterhoofde presies die teenoorgestelde sê. As Jesus na die aarde toe kom en sê dat hy gekom het om die Messias te wees, die een wat die Joodse volk sou kom red, en dan sê die fariseërs, jy's 'n Samaritaan. Uiteindelik, as Jesus sê, ek is die weldoener en die redder, dan sê die skrifgeleerdes en die fariseërs, jy is uiteindelik nie die weldoener of die redder nie, maar 'n teenstander van hierdie volk. Jy is een wat sê dat jy kom in die wette. En as ons kyk na wat jy doen, dan moet ons jou telke male met die wet probeer aanspreek,
om te sê dat jy dinge doen wat nie volgens die wet is nie. Teestrydig met dit wat jy sê. Jesus Christus kom dus en hy verkondig en hy sê wie hy is of wat hy sal doen in soveel woorde dat almal dit kan hoor. En Jesus sê nie net dat hy iets sal doen nie, hy doen dit sommer. Dis nie dat Jesus vooraf sê dat hy iemand uit die dood uit gaan opwek, of dat hy iemand wat siek is gesond gaan maak, of wat ook al die geval mag wees. In die geval van ons prediking en van ons teks, weet die fariseers en die skrifgeleerdes vooruit. Jesus het gesê, na 3 dae sal ek opstaan uit die graf. En broers en susters, nou is het so, dat as een mens hier die beginsel wil vat, een mens vir jouself moet afvra, maar in alles waarin Jesus in sy lewe al weerspreek is, het Jesus uiteindelik die teendeel bewys. En nou is die vraag, as een mens nou gaan kyk en moet vra, waarmee is ons besig? Waarmee is die fariseers en die skrifgeleerdes en selfs Pilatus besig? Wat is dit wat hulle besig is om te doen? Is hulle besig om 'n mens wat gesterf het aan te vat? Want as hulle besig is om 'n mens aan te vat wat gesterf het, wat is die kanse? Hoekom is 'n wag nodig? Hoekom is het nodig om die graf te gaan verseël? Hoekom is het nodig om die graf te gaan bewaak? Aan die ander kant, is dit 'n sirkus? Is Pilatus besig om hier die fariseërs en die skrifgeleerdes te sê, as julle dink dit is so belangrik, gaan doen dit dan nou maar. Maar gaan doen julle dit, want ek wil dit ook in elk geval nie doen nie. Of is Pilatus en die skrifgeleerdes uiteindelik die een die ander se alibi? Toe hulle vir Jesus wou kruisig, het hulle gesê dat hy die koning sou wees. Uiteindelik, nou dat hulle vir Jesus 'n graf wil bewaak, sê Pilatus, maar gaan julle en doen dit, laat ek dit nie doen nie, maar doen julle dit. Uiteindelik speel hy in beide se guns, elke liewe keer, net om tevrede gestel te word. Maar nou is die vraag, wat is die uiteinde van hierdie saak? Want as 'n mens gaan kyk na die uitkoms van dit wat ons saam lees, besef jy, uiteindelik is die vraag, wat gebeur wanneer 'n mens God verkeerd wil bewys? Wat gebeur wanneer jy die profesie of die woord van God uiteindelik wil aanvat? En dit is wat in hierdie gedeelte gebeur. En nou kan 'n mens jouself maar afvra, as 'n mens na die lewe kyk, as 'n mens doodgewone lewensvoorbeelde moet noem, as 'n mens moet kyk na die alledaagse lewe, kom ons vat die media. Hoekom word daar gesê,
dat alle media is goeie media berichten, of dit nou vir of teen jou is. Die boodskap kom daar buite. Is dit nie uiteindelik so, dat wanneer die berig van dit wat gebeur versprei, een mens uiteindelik ook die mag van God en van Jesus Christus daarin sien? Die mag, die angst en die bang wat dit inboesem by ander. En dat op die ou einde die leuns, dit waarvan Christus beskuldig word, dat die bedrieger gesê het dat hy na 3 dae sal opstaan, dat die leuns wat vertel word, dat dit die goed is wat een mens dadelijk hoor en wat een dadelijke invloed en effect het. Maar wat gebeur na 3 dae? Wat gebeur uiteindelijk? Is daar een keer aan God en Godse plan vir die mensdom? Selfs al weet ons dit honderde duisende jare vooruit, is daar een manier waarop God nie doen wat hy gesê het hy sal doen? Ja, al miskien, as God sê ek sal dit nie meer doen, maar net dan. Andersins, wanneer God sê, gebeur dit. Broers en susters, in ons eie lewe, vir hoeveel goed is ons bang? Hoekom is ons daarvoor bang? Is dit omdat dit krag het? Is dit omdat dit nog beheer oor ons het? Hoekom is ons daarvoor bang? Hoekom kan ons dit nie net na die Here toe bring? Hoekom kan ons nie uiteindelik net eens voor Christus se voete neerlê en begin leef as mense wat vergeef is, as mense wat verlos is, as mense wat nie bekommerd is, of die graf geseel, of bewaak word, wat nie bekommerd is, oor hoeveel duisende gehuur word om stories te vertel, of hoeveel die wagte betaal word, om stil te bly en te swyg oor dit wat gebeur het. Want uiteindelik is die opstanding seker, is die verlossing oor die dood en die sonde al wat ons nodig het om te glo en te leef. Kom, laat ons dan op hierdie Sondagoggend opnuut vra, waarvoor is ons bang? Wat het krag oor ons? Kom, ons gee dit vir die Here. Ons laat gaan ons bang en ons los ander dat hulle maar doen waarvoor hulle bang is, en dat hulle sien wat gebeur. Amen. Ons sing saam ten slotte, Sang 409,
hoor jij die paasfeestklokke lui van vroegdag af, al jubel oor die wereld, die Heer is uit die graf. Hij Christus die oorwinnaar is uit die donker uit, die Heer die sleuteldraar zal ook mijn graf ontsluit. Die mente ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by en met u elkeen wees. Amen.